He, baie dankie Alwyn. Uh in die hospitale by die voorbinding, dan die ehm um, Isabel Pretorius is uit die ICU uit. Ek dink sy's nou opgeneem in uh, step down. Sy was dalk vorige week al in die briefie gewees. So sy is tans in die in die wat well, ek sê step down versorg eenheid van Mooigelee. Uh die van jy wat wonder hoe dit en daar ook gaan. Hartlik welkom Bram van Thunder. Hy is die trompetspeler vanoggend by hierdie feesdiens. Uh mag dit ook vir die uh aangename ervaring wees vir jou ook Bram. As ons hier uitstap vanoggend dat jy kan sê maar ek het gehoor die Here het met my gepraat. Nie net ek het dit gehoor nie, ek ervaar. Hy het my in my oë gekyk en met my gepraat. Mag daar vir u genade en vrede en ook bekering wees deur kennis van God en Jesus Christus ons Here. Amen. In die lig van 'n hervorming wil ek vanoggend as wet uit Filippense hoofstuk 2 lees, maar die periko begin eintlik in hoofstuk 1. So julle kan nou by hoofstuk 2. Ek gaan net gou 1 vers 27 lees. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. En dan begin ek by hoofstuk 2. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, jy hoor alles wat ons het, né? Nee? Die troos in Christus ondervindte, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige gevoel, megevoele, meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een in hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër as homself ag. Kom ons sukkel 'n bietjie met hierdie een. Julle moenie net elkeen aan se eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. En kyk dan wat is die voorbeeld wat ons moet navolg. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waarna nou hy moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself ver, verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is. Sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde is, En onder die aarde is die knie sou buig. En elke tong sou erken, Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Tot sover. Kom ons bid saam. Trou Hemelse Vader, Here, wat 'n vreugde en 'n voorreg om saam bymekaar te wees, saam so u lof te besing, saam vir u te bely. Here ons is sondige, nietige mense. En ons is so op onsself ingestel. Here, ons fokus tog so op ons self dat ons dikwels ander mense nie raaksien nie, ander nie hoor nie, ander nie in ag neem nie. En so gaan ons ook met u om. Dat ons so op onsself gesentreerd is dat u woord, u waarheid by ons verbygaan. Die oomblik as dit ons nie pas nie. Die oomblik as ons nie daarvan hou nie. Die oomblik as dit nie by my manier van lewe inval nie. Daarom bely ons dit voor U. Ons vier vandag hervorming. Here wil U gee dat ons nie net sal terugdink aan 'n historiese daad. Het sy dan nou iewers in die Ou Testament, die Nuwe Testament of in die 16de eeu nie maar dat ons aktief hierdie hervorming in ons lewens sal voortsit wil jy die Gees ons harte en ons verstand oopmaak daarvoor en ons dapper genoeg maak om die verandering in ons lewens aan te bring ons bid dit in die naam van die seun Jesus Christus amen ons skrifgedeelte vanoggend is uit Kolossense 3 vanaf vers 1 tot en met vers 17. Nou die van u wat in die vorige straatkafee erediens was, dit is nie dieselfde preek nie. U hoef nie nou af te skakel nie. Uh bly saam met my. Aangesien, hoor mooi, kyk kyk wat hier staan, hou daarmee uh, hou hou rekening daarmee. God vra niks van jou wat hy nie eers vir jou gegee het nie. En daarom begin hy met wat het hy vir jou gedoen? Wat het hy wat gee hy vir jou? Hy sê: "Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterrand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God." Hoor jy, dis van jou wat ons hier praat, hè? Nee? Wanneer Christus wat julle lewe is by sy wederkoms verskyn sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Nou op grond hiervan, op grond van dit wie hy is, sê hy dan die volgende: Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is: onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge wat kom as straf van God oor mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroer het julle ook aan hierdie dinge meegedoen toe julle nog daarin geleef het. Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, net en gevloek, vuil taal, moet, vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moenie vir mekaar lieg nie. Jul het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper in tot volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand 'n Griek of 'n Jood is nie, besny of nie besny nie, ander taal, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Hoor mooi hoe spreeke julle aan. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie liefhet. Daarom moet julle mee lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as iemand iets teen die, die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Jy hoor die voorbeeld nê. Uh ons is so maklik hier, maar hoeveel keer moet ek nog vergewe? Soos die Here jou vergewe het. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saam bind. En die vrede wat Christus gee moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid en julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing en wat julle ook al sê en doen doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom ons vier vandag hervorming en gewoonlik laat ons die klem plaas op dit 'n hervormingsgebeure of geleentheid in die verlede en dit is goed en dit is reg Maar weet jy, ek dink die grootste hervorming wat ons plaasvind wat in ons lewens van belang is is nou. Watter hervorming vind dan nou in my lewe plaas? Want weet jy, die kerk is die liggaam van Christus. En hou nou in gedagte as ons praat van die kerk, dan praat ons van jou, ons praat van my, van elke gelowige, elkeen wat in Jesus Christus glo. En die kerk in die tweede plek het 'n profetiese stem. Dit beteken jy moet so leef dat jy ja, elke dag, sewe dae van die week, so leef dat die mense wat jou raak sien, die Here Jesus en jou kan raak sien. Hulle met sy stem hoor as jy praat. Hulle moet sy liefde beleef as jy met hulle besig is. Jy moet 'n aantreklike advertensie vir God en sy koninkryk in die wêreld wees. Maar die tragiese is die stem van die kerk het stil geword so stil dat die regbank 2 weke gelede vra waar is die kerk van God Hoofregter Moguing Moguing op die synode algemene synode 17e synode hier in Benoni sê hy waar is die kerk van God In 'n gebruik het die volgende skrifgedeelte Deuteronomium 7 vers 12 tot 15 hy sê as jy goed luister dis in Deuteronomium Na hierdie bepalinge in gehoorsaam en, en daarvolgens lewe, sal die Here jou God sy verbond nakom en sy troue liefde aan jou betoon soos hy aan al die voorvaders aan jou voorvaders met 'n eed beloof het. Hy sal jou liefhê, hy sal jou voorspoedig maak en jou 'n groot volk maak. Hy sal jou nageslag voorspoedig maak. Hy sal jou grond 'n ryk oes laat lewer, vol op koring en wyn. Hy sal jou groot vee en jou klein vee vinnig laat aanteel. Dit alles het hy ge, dit alles doen hy in die land wat hy met te eet aan jou voorvaders beloof het om vir jou te gee. Dit sal met jou beter gaan as met al die volke. Nie een van nie, nie een van nie een van mense, nie een van mense of jou vee sal onvrugbaar wees nie. Die Here sal elke soort siekte van jou af weghou. Nie een van Egipte se dodelike siektes wat jy maar al te goed ken, sal jou tref nie hy sal dit jou vyande laat tref. En dan sê die hoofregter, daar's genoeg bewyse dat Suid-Afrika siek is. En ek wil sê dodelik siek is. En die redes wat die hoofregter daar aanvoer, hy sê die kerk het sy rug op God gedraai. Ons, nê, nee, ons gelowiges. Hy sê ons gaan gereeld kerk toe. Ons bid, ons lees die Bybel, maar ons doen nie. Ons leef nie wat die Here van ons verwag nie. Die kerk het 'n eenvoudige opdrag, Johannes 13 waar die Here Jesus sê: "Julle moet mekaar lief hê." Ons leef dit gewoon nie. Ons hou nie daarbyn nie, alhoewel hy sê dis 'n waardevolle stelsel wat 'n stabiele samelewing nodig het. Hy sê die kerk moet weer met sy mandaat in verbinding tree. Kerkmense het 'n massiewe rol om te speel in huise, in skole, in kleuterskole, werkplekke, om die braaivleisvuure. Tot daar die regter. Vanuit 'n ander hoek gesien. Ek glo die Here praat met ons op verskillende maniere. Ek hoor die afgelope week, was twee weke terug oor die nuus dat in ons land 'n sommige plekke die droogste in 100 jaar wat opgeteken is. Ek dink die Here praat met ons. En ek weet daar's mense wat sê nee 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 nee, dis glad nie die Here wil dit ons praat nie, dis maar net die gewone siklus die verloop van die natuur. As ek die Bybel lees, verstaan ek iets anders. Sommige net in die teks gedeelte wat Moeng nou ook vir ons gegee. Waarom is ons land so siek? Waarom het ons mense nie respek vir mekaar nie? Hoekom het ons nie eerbied vir mekaar nie? Hoekom is die liefde tussen gelowiges nie sigbaar nie? Hoekom is dit so verlede Sondag aan Café, se preekstraat kafee dat gelowige en ongelowige se lewe in ons land so dieselfde lyk dat daar amper nie 'n onderskeid is nie? Hoekom is daar soveel haat soveel woede, soveel nait, soveel gevloek, soveel leens vers 8 en 9 van ons skrifgedeelte. Hy sê dis die ou lewe wat jy laat staan het, maar dis nie goed wat spring lewendig by ons is. Waarom is daal al hierdie onsedelikheid, hierdie onreinheid, wel le slegte begeertes? Al hierdie gierigheid wat afgoderry is. Ook vers 9. Kyk wat leer vers 6 oor al hierdie dinge. Deur sulke dinge Kom die straf van God oor mense wat aan hom ongehoorsaam is. Dis so eenvoudig as kan kom. En dan nou vra mense, hoekom gaan dit so sleg in ons land? Daar kort hervorming in ons land. En nou is ons geneig om na ander mense te kyk. O, oh, hierdie wat die nuus gehaal het, hierdie wat dan nou dit en dan dit met somme by ons begin by die kerk mo goeng is reg die stem van die kerk het stil geword jy weet jare gelede het die kerk gereeld vir die regering gesê so sê die woord van die Here wanneer laas het jy gehoor wat sê die kerk vir die regering die hervorming moet in ons eie lewens plaasvind elkeen van ons en daarom is ons tema vanoggend jy gelowige moet leef volgens jou status Jy hoor wat ek sê. Kinders, dit beteken anderswoorde, jou plek in die samelewing, die dit wat jy is, wat jy verdien of wat jy dan nou nie verdien nie, maar wat jy per sent gekry het, dit wat jy is. En wat is dit? Wat is jou status? Wie is jy as gelowige? In die eerste plek staan daar vers 14, julle is die uitverkore volk van God. Die Here het uit die ganse skepping jou uitgekis uit die ganse mensdom van die wêreld het hy vir jou persoonlik gekies dis hoekom jy glo dis hoekom jy hier is dis hoekom jy die woord van die Here wil hoor tipe wys daarvan kyk ons in die eerste 3 verse Christus het vir jou gesterf en deur jou geloof het jy saam met hom gesterf vers 3 so wat eintlik is jou waarheid oor jou is vir die sonde is jy dood jy's 'n lijk vir die sonde Nee, jy is dood. Dis jou status. Maar ook sê vers 1, jy het same deur jou geloof het jy uit die dood uit opgestaan omdat jy aan Christus glo. So jy het reeds gesterf en jy het uit die dood uit opgestaan. Dit is jou status in Jesus Christus omdat jy 'n uitverkore kind van God is. En as hy, jy moet nou die lewe hierdie nuwe lewe leef. Dis wat die hele Kolossense 3 vir ons sê. Jy moet volgens jou status leef. Volgens die beeld van God en kennis van God moet jou lewe nut gemaak word. Ek meen dis wie jy is. Dis wat jou staanplek in hierdie wêreld behoort te wees. Uh vir die databord, ons staan net so oomblik vir die stil waar ons nou is. Uh nee nee nee, jy kan bly daar. Ek wil net sê ek gaan nie al met die teks nie. Jy weet die Here vir Abraham geroep het. Toe sê hy vir hom jy moet 'n seën vir die nasies wees. En toor die volk dit nie doen nie, wat gebeur? As hy Paulus my hart is so seer oor my volk. Maar wie is die volk van God nou? Elkeen wat aan Christus glo, uit alle volke, nasies en tale. En ons moet daai roeping begin vervul. Ons moet dit begin doen. Ons is terug in die teks. As jy 'n nommer vir jouself wil gee, jy's 'n vrygekoopte. Jy's 'n uitverkore. Jy's 'n kind van God. Jy's broer en sister in die geloof met alle ander gelowiges. Ek meen jy's 'n dissippel van Jesus Christus en vir my die mooiste een in die Bybel. Paulus sê dit so graag. Ek slaaf van Jesus Christus. Jy weet ons is so op titels ingestel. Die enigste titel wat die Bybel vir 'n gelowige ken, is hierdie wat ons nou opgenoem het. En ek dink die mooiste een is slaaf van Jesus Christus. Belangrik. Hierdie groep gelowiges bestaan uit alle volke, nasies en tale. Kyk wat sê homsteeks. Daar's nie onderskeid nie. Of jy nou 'n Griek is of jy 'n Jood is, besny of nie besny nie, beskaaf of onbeskaaf, maakie saak nie. As jy Jesus Christus glo, is jy deel van hierdie uitverkore volk van God. En wat moet jy in die vierde plek voen? Nou moet jy jou gedagtes rig, sê Kolossense 3 op dit wat Christus van jou verwag. Dis die hervorming wat in jou lewe moet plaasvind. Dis die verandering wat daar in ons wêreld moet plaasvind sodat die wêreld die Here Jesus in ons kan raak sien. Wat is dit? Hy sê in die eerste plek, julle moet mekaar lief hê. Net hierdie een gebod wat Jesus vir ons gegee het. Johannes 13 vers 34. Hy sê ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle met mekaar lief hê. Hy sê want wanneer julle mekaar lief het sal die wêreld dan sien dat julle aan my behoort. Jy ja, jy ja. ja, kan maar saam praat. Want dis wat in ons harte moet resoneer dat jy aan Jesus Christus behoort. Met ander woorde, wat ons teksen vers 14, liefde is die band wat ons saam bind tot 'n een volmaakte eenheid. Maak nie saak nie. Of jy nou geel is of amper sê ek blou, bruin of swart of wit, liefde bind ons saam wat ons as deel van die liggaam van Christus. Die gemeenhedeeler is Jesus Christus en die band van Christus bind ons saam. En wat 'n resultaat moet dit hê? In die derde plek, die vrede van Christus wat die deurslag in ons lewens gee. Kyk daar wat staan daar, God die teks is in die hakies, God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Nou my liewe aarde, as dit is wat van ons as gelowiges verwag word, dink ek moet daar 'n drastiese verskil of 'n verandering in ons lewens plaasvind. En die groot probleem is, ons is so op onsself ingestel. Wat veroorsaak dat ons so liefdeloos is? Wat is die eienskappe wat van ons verwag word? Jyle moet meelevend wees. Jy weet wat dit beteken, alwense gebed vanoggend om met ander te kan meeleef. Jyle moet goedgesind wees. Dis so bitter ons Afrikaanse volk hierdie oomblik as ons sien iemand gaan vooruit en kyk ons ofannie 'n manier is wat ons hy gat kan toestop hê dat ons hom net so bietjie kan breek. Want ek dink dit gaan beter met my gaan as dit slegter met ander mense gaan. Joe, dis 'n tragiese eienskap van ons volk. Nederig. Joe, ek het die wet gelees. Om 'n eenvoudige rede. Het julle gesien wat beteken nederig? Het jy al gesien wat Jesus Christus gedoen het? Hy wat God was, het mens geword. Hy het homself nog verder verneder. Hy het die kruis dood gesterf vir jou en vir my. Hy het homself verneder. Hy het slaaf geword. Sagmoedig en verdraagsaam vir 12 vers 12 in ons teksvers om mekaar se irritasies, mekaar se gruwe te kan dra. Maar ons is so kort van Lond. Ons kan mekaar amper nie verdra voor ons oë nie en ons wil net ontplof. Wees geduldig met mekaar. Ons wêreld sal totaal anders lyk. Ons sal nie derde in die wêreld staan met die meeste padwoede nie. En vergewe mekaar as een iets teen die ander het. Ja ja, vergewe mekaar. Vergewe ons. Of staan ons ook daar waar ons sê maar ja, ek vergewe maar moenie dink ek vergeet nie. Gisterand het gistermiddag Dawid in sy preek gesê baie duidelik op 'n troue hy sê as jy dit sê beteken dit maar net ek sê vir jou ek vergewe jou nie. Dis nie wat die Here Jesus met jou gedoen het nie. Vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Vers 15 die volgende eienskap is dankbaarheid. Die wêreld sal totaal anders wees as ons net dankbaar is. En dan as hoeveel mense wat oef, mense, as jy hom van vooraf sien kom soek jy 'n wegkry plek want hy gaan kla oor iets. Want as hy iets het om oor te kla, dan ken jy iemand om oor te kla. Maar kla gaan hy kla. Kom ons wees se slag net dankbaar. Weet jy die lewe gaan totaal anders lyk. Like, jy gaan minder maagpyn hê, jy gaan minder hoofpyn hê, jy gaan minder bloeddruk hê. Jy gaan baie gesonder deur die lewe gaan as jy net begin raak sien, maar wat gee die Here vir my? Watter voorregte het ek? Wat geniet ek? En kom ek is dankbaar daarvoor. En nou vers 6 vat hy saam. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Weet jy wat? Christus het nie die antwoord vir hierdie stuk in 'n wêreld wat ons in is nie. Hy is die antwoord. Hier hoor dit. Hy weet nie van die antwoord nie, hy is die antwoord. En ek en jy het hom, hy is binne in jou, deur sy gees woon hy binne in jou. Jy het die antwoord om aan die wêreld te bedien. Dis tyd dat ons daai profetiese roepstem van die kerk laat hoor. Wat as hierdie boodskap van Christus lewend in jou is, het jy krag vir die dag, het jy moed vir die lewe, vir die toekoms, het jy energie om te leef en om 'n verskil te maak? Ek wil afsluit. Is dit hoe jou lewe lyk? Is dit hoe jy jouself sien? sien jouself as dood vir die sonde, 'n lijk en lewend vir God. As jy jouself nie so sien nie, gaan jy nie so leef nie. Daar's 'n tyd vir verandering. Dis tyd vir hervorming in jou lewe. Jy moet terugbeweeg. Wat sê die Here Jesus aan die gemeente van Efese? Efe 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 Hy sê julle jy het julle eerste liefde verlaat. Daar's 'n tyd om terug te kom by die Here Jesus. Hy moet die nommer 1 in jou lewe wees. Hy moet die <clears throat> Bepaalende faktor in jou lewe wees. Hy moet die dryfveer in jou lewe wees. Jy moet so vol van hom word dat jy leeg is van jouself. Amen. Stel in die harte voor God, ontvang sy seën en gaan bring die nodige verandering in jou lewe aan om in lyn te kom met God se woord. Die Here seën en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn. Hy is jou genadig. Hy verhef sy aangesig oor jou en gee jou sy vrede.